Die Oos-Vrystaat is een van die 9 besigheidseenhede van Beaufort. Die gebied strek vanaf Verliers, Vrede in die noorde, Harry Smit in die ooste. Suidekant is Lesotho ingesluit en dan aan die weste kant is Wimberg. Die area word bedien deur 14 agente, kommissieagente. Binnen my gebied is ook 2 landboubesighede waarmee ons besigheid doen, Vrystaat Koöperasie, wat sy hoofkantoor op Ryds is, Oos-Vrystaat Kaap Koöperasie, in ons terme OVK, wat sy hoofkantoor in Ladybrand is. Die agente word bedien uit 2 aanlegte, wat kunsmis aanbetref, Irium gebaseerde kunsmis. Ons voorsien die agente uit Durban uit, wat ons hoofaanleg is, en dan sit ons met 'n aanleg in Senekal, wat ons bestuur en beheer as 'n gesamentlike onderneming tussen Beaufort en Mengtec. Ons fokus in die gebied saam met die agente is om 'n langtermyn verhouding met ons kliënte op te bou deur gebruik te maak nie net van die standaard NP&K produkte nie, maar om spesifieke produkte aan te beveel vir elke plaas, vir elke omstandighede, om op die einde van die dag toegevoegde waardeproduk aan die kliënte te voorsien, nie volgens die plantse behoefte nie, maar volgens die behoefte van die grond. En dit word ondersteun deur ons konsep van ProGrow. Die ProGrow konsep is basies voed die grond en nie die plant nie. Om die konsep toe te pas, die ProGrow konsep toe te pas, moet die boer gebruik maak van presisie grondontledings. Dit is een van die dienste wat gelever word deur Technifarm. Dit is 'n filiaal van Beaufort wat hoofsaaklik konsentreer op presisie grondontledings. Ander dienste wat ons lewer is dan ook finansiering aan ons kliënte deur gebruik te maak van Vrystaat mielies en eventueel om dan ook dan mielies in produk die mielie of die kontantgewas wat ook ter sprake is dan te bekom en dan ook dit vir hulle te bemark. Maar daar is nie 'n ander manier as om jou besigheid te versterk of te onderhou as die agent nie op die kliënt se plaas kom om te verseker dat dit wat ons bemark of dit wat ons onderskryf in terme van volhoubaarheid as die agent nie fisies weet wat op die kliënt se plaas aangaan nie. En die enigste manier hoe hy dit gaan doen is om 'n gereelde besoeker daar te kom en dan uit die aard van die saak om Beaufort se naam te ondersteun met nasionale advertensies op die radio, in dagblaaie en tydskrifte. En dan het ons ook streeks boere daar wat ons aanbied, spesifiek met spesifieke onderwerpe wat ons ook dan nou gebruik om die brand name of Beaufort naam te vestig of om produkte wat reeds gebruik is se werking of se suksesstories te bevestig aan kliënte wat dit nog nie gebruik het. Op die huidige oomblik sit my die Oos-Vrystaat streek sit met 'n markandeel van omtrent 25%. Ons by 5 jaar doelwit of waar sien ek myself oor 5 jaar dat ons ten minste 'n markandeel van 33% sal hê. Om daarby te gaan uitkom, sal 'n ou moet gaan inzoom op spesifieke areas waar daar dalk leemtes is of spesifieke potensiaal is vir uitbreiding, het sy deur nuwe agente aan te stel of groter samewerking met die koöperasies, die landboubesighede in die gebied en dan ook uit die aard van die saak die Lesotho besigheid wat hoofsaaklik tenderbesigheid is om dit op 'n meer gereelde basis te kan bekom die tenders en 'n groter deel van die top 20 kliënte in die gebied Beaufort kliënte te maak. As 'n ou kyk na die 80-20 beginsel, die ouens wat saak maak om meer van daai kliënte aan Beaufort te kry om te groei in die besigheid om na daai markpotensiaal toe te gaan van 33%.